Here, dankie dat ons hier kan wees. Dankie dat ons weet waar twee of meer in U naam vergader, daar is U. Daarom weet ons, Here, U is teenwoordig, U saam met ons vanoggend en U gee om vir ons. Help ons om bewus te wees van U teenwoordigheid. Ek het hierdie week so bewus geraak van hoe baie mense in ons gemeente sukkel met siekte, sukkel met kanker, ongeneeslike siektes, volgens die dokters. En baie van julle ken daai mense. So ek wil vra dat ons vanoggend saam bid vir lidmate in ons gemeente wat siek is. Dalk het jy 'n familielid of 'n vriend wat nie in die gemeente is nie, wat ook siek is. Kom ons vaar die volgende paar oomblikke. Kom ons dra net hierdie mense op aan die Here. Here, U ken elke mens op hierdie planeet. U het ons saamgeweef in ons moederskoot. U weet, Here, wie ons is en waarmee ons elkeen sukkel. Vanoggend, Here, wil ons spesifiek bid vir mense wat sukkel met siekte, mense wat kanker het, mense wat slegte nuus by dokters gekry het. Ons het nou net bely, Here, dat U is almagtig, alwetend en alomteenwoordig. U is ons wegmaker. In die woestyn waar dit lyk asof daar nie 'n weg is nie, maak U 'n weg. Ons dra nou mense in ons gemeente aan U op, Here, wat op hierdie stadium siek is, wat sukkel, wat ly. Here, wil U verligting bring, wil U genesing bring, wil U heelheid bring. Alles is by U moontlik. Ons vertrou U daarvoor. Ek wil bid vir die van ons wat vanoggend hier is, ons familielede en vriende wat siek is. Here, ons dra hulle op aan U. Wil U hulle aanraak? Op maniere wat ons nie verstaan nie, Here, want U wee is hoër as ons wee. U gedagtes ver bo ons sin. Daarom vertrou ons U, Here, om genesing en heelheid te bring. Ons dra hierdie mense op aan U. Ek wil bid vir elkeen vanoggend, Here, U weet wat in ons gedagtes en in ons harte aangaan. Kom besoek ons, Here. Kom help ons. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Jy is welkom jou sitplek te neem. Baie dankie, Joe. Dankie vir die band, ons waardeer dit. Vir die van julle wat my nie ken nie, my naam is Herman, ek is een van die leraars by die gemeente, en as dit jou eerste keer vanoggend hier is, kom stel jouself asseblief voor na die tyd. Ek sal ook graag vir jou 'n koffie voucher wil gee, en dan kan jy na die tyd lekker gaan koffie drink. Ek is bly om te sien, ek is nog op die lig, ten spyte van julle wat in donker te sit. Maar ek is bietjie heiliger as julle, want ek voel hoe skyn die lig hier op my. Net 'n paar goed onder julle aandag bring. Ek dink eerstens, ons Mosambiek uitreik wat plaasvind in Julie maand. As jy belangstel om saam te gaan op hierdie Mosambiek uitreik, is jy welkom na afloop van die diens net hier na vorentoe te kom. Johan en Ilse sal hier wees en hulle sal vir julle meer inligting gee daaroor. Die laaste of die sperdatum wat jy het om saam te gaan en vir ons te sê dat jy wil saamgaan, is die 1 Junie wat volgende Sondag is. En dan sal daar ook 'n verpligte vergadering wees volgende Sondag na die diens rondom die Mosambiek uitreik. Dan alle ouers en jeugleiers en mentors, onderwysers, almal van julle wat passievol is oor kinders. Ons het so 'n blaadjie vanoggend hier vir opleiding op die 21ste Junie saam met Soekie Krog. As jy meer inligting spesifiek daaroor wil soek, hierdie blaadjies is beskikbaar daar agter en ook by die e-desk, ons inligtingstoonbank, en jy is meer as welkom om daarna te gaan kyk
en saam met ons aan te sluit vir die opleiding. Dis regtig wonderlike opleiding. Is interessant, 70% van Christene wat die Here aanneem en hom volg, doen dit voor die ouderdom van 13. So, kinderopvoeding en geestelike opvoeding van ons kinders is verskriklik belangrik om daai fondasie in hulle lewens te lê. Die primêre plek van geestelike groei is die gesin, die verhouding tussen die ouers en die kinders. So, hierdie kan enige ouer help, so ons sien uit om jou daar te sien, die 21ste Junie. En dan het ons ook die 22ste Junie, die Sondag, na afloop van die eerste diens weer 'n nuwe lidwaterklas, en dit gebeur om 10:45 in die View, dis ons ander saal daar aan die ander kant, as jy hier omstap, daar na die Bergse kant toe. En ja, as jy nuut is in ons gemeente en jy wil meer leer, as jy meer is welkom om aan te sluit. Daar's ook meer inligting daaroor by die e-desk na afloop van die diens. Goed, ons sluit vanoggend ons reeks af oor Jona. En ek weet nie van julle nie, maar ek het die reeks baie geniet en ek het verskriklik baie geleer uit die reeks. En vandat ek verlede jaar met Dr. Johan Serfontein oor hierdie reeks gepraat het wat ons beplan het, was ek opgewonde oor dit. Want Jona is net so 'n unieke boek in die Bybel en baie uniek onder die klein profete en onder die profete in geheel. So dit is regtig net 'n ongelooflike boek om van te leer. Maar voordat ons kyk na die laaste hoofstuk in Jona, Jona 4, wil ek graag hê ons moet 'n bietjie kyk na wat lê voor vir ons as 'n gemeente. Soos julle weet, ons gaan nou in die Pinkstertydperk in. En hierdie donderdag is dit Hemelvaart, vir die van julle wat nie geweet het nie. En ons gaan hierdie jaar nie 'n Hemelvaartdiens hê nie, maar ons gaan vir julle 'n Bybelstudie stuur wat Stefan geskryf het. En dan kan julle donderdag as gesinne of julle kan in julle klein groepe, kan julle saam deur hierdie Bybelstudie werk vir Hemelvaart. Dan, baie belangrik vir ons, van die 1ste tot die 8ste Junie, gaan ons 'n week hê van vas en gebed. En ons wil regtig bid dat God se wil sal geskied in ons gemeente. Ons is op 'n tyd waar ons regtig die roeping van hierdie gemeente wil opdra aan die Here. Wat het gebeur tydens Pinkster? Die Heilige Gees is uitgestort en dit was die ontstaan van die kerk. En ons is deel van die globale kerk van Jesus Christus. Ons is deel van sy liggaam en ons is ook die liggaam van Christus in ons omgewing. So ons wil regtig dit wat die Here vir ons droom en beplan opdra aan die Here. Nou jy het 3 opsies as dit kom by vas daardie week. Julle gaan moet braaf wees saam met ons. Ek weet hierdie is 'n stretch vir baie mense, maar dit is so belangrik. Die eerste ding wat jy kan doen is jy kan 'n dag in daai week kies en jy kan vir die volle dag vas. Nou wat ek sal voorstel is, eet 'n aandete een aand, byvoorbeeld Sondag aand eet jou aandete en dan van 7 uur af vas jy, dalk tot Maandag aand 7 uur. Jare terug het ek deur 'n geestelike begeleidingsoefening gegaan en hierdie geestelike begeleier het my uitgedaag om te begin vas. So ek vas elke Sondag aand van omtrent 7 uur af tot Maandag aand 7 uur en dan eet ek eers weer. En elke maaltyd wat ek mis, gebruik ek om te bid. Dallas Willard sê, fasting is feasting on God. So ek gee my fisiese behoefte vir kos op, sodat ek meer tyd saam met God kan spandeer. So ek kry dit reg om elke jaar so tussen 35 en 40 maandae 'n jaar te vas. Wat 'n geweldige impak in my lewe maak en ek het dit ook nodig vir my tipe van persoonlikheid om my week so te begin sodat ek op God kan fokus. Vas is 'n wonderlike dissipline wat al vir eeue lank in die kerk is. So ons wil in daardie week regtig ons gemeente se toekoms opdra aan die Here. 'n tweede manier wat jy kan vas is om 1 maaltyd per dag op te gee. Gewoonlik is mense meer bereid om dit te doen as om 'n volle dag te vas.
So jy kan kies, ek gaan of my ontbyt, of my middagete, of my aandete vir hierdie week opgee, en in daardie tyd spandeer jy dan 'n ekstra 15 of 20 minute saam met die Here in die tyd wat jy sou vas. Of, vir die van julle wat al die Daniël vas gedoen het, jy's welkom om in daardie week dan ook die Daniël vas te doen vir 7 dae. So jy eet net groente en vrugte vir die week en jy drink net water vir die week. So as jy 'n mediese toestand het en jy kan dit nie doen nie, dis okay, asseblief, ons wil nie hê julle moet in die hospitaal beland nie, maar asseblief vas en bid daardie week saam met ons. Ons wil regtig dit wat die Here vir ons droom en beplan, opdra aan hom dat sy wil sal geskied hier in ons gemeente. Nou iets waaroor ons ook baie opgewonde is die 2de tot die 5de Junie gaan ons die perseel oop hê elke middag van 4 tot 6. En dan kan ons as 'n gemeente saam bid by die kruis. Ek weet nie wie van julle die nuwe kruis gesien wat opgegaan het nie. Enige iemand die kruis gesien? Daar by The View? Okay, 'n paar van julle het al. Ons is baie opgewonde oor die kruis. Ons het by Erik Holm uitgekom deur Roy. Roy ken hom. En hy is 'n akteur in Binnelanders, maar hy maak kruise. Dis 'n groot passie van hom. En ons het na hom toe gegaan en vir hom gesê, ons het hierdie droom om meer Christelike simboliek op ons perseel in te bring. En Stefan het met hom gaan ontmoet en ons het hierdie kruis wat hy vir ons design het ons daar laat opsit. Dis regtig 'n pragtige kruis. As jy teen die berg opry, kan jy hom mooi sien. Ons gaan hom in die aand verlig, sodat 'n mens regtig hier af in die vallei baie mooi die kruis ook kan sien. So ons gaan die kruis ook gebruik tydens Pinkster vir van ons liturgie. Ons gaan mense uitnooi om te kom bid by die kruis. Ons gaan vir mense bid by die kruis. En die 15de Junie kom Erik Holm ook na ons diens toe en dan gaan hy sy getuienis kom lewer oor hoe God hom geïnspireer het om hierdie kruis vir ons te bou. So vandag na afloop van die diens, as jy nog nie die kruis gesien het nie, asseblief, jy is welkom om na die kruis te gaan kyk, en ons gaan ook tydens Pinkstertyd, gaan ons die kruis in ons liturgie inwerk, sodat ons ook herinner kan word aan dit wat Jesus vir ons aan die kruis gedoen het. So dagboek hierdie 1 tot 8 Junie gaan ons saam vas en bid, en dan van die 2de tot die 5de Junie, elke middag van 4 tot 6, jy hoef nie die hele tyd hier te wees nie, jy kan regtig net vir 10 minute kom bid as jy wil, maar dit gaan beskikbaar wees. Wat verder vir ons voorlê in die jaar is, ons gaan 'n gesinsreeks doen, nou met die winterskoolvakansie wat voorlê. Dit gaan basies deur die hele Julie geskied. Augustus maand is dit weer tyd vir ons geestesgesondheidsmaand, en dan het ons aan die einde van Augustus, 31 Augustus tot die 3 September, het ons weer ons worshipfees, waaroor ons baie opgewonde is. Ons sien verskriklik uit daarna, en dan gaan ons weer in ons ontwaak seisoen in. So daar's 'n wonderlike tyd wat vir ons voorlê as 'n gemeente, en ons wil regtig vra dat julle saam met ons hande sal vat, sodat ons gemeente kan opdra aan die Here. Kom ons keer terug na Jona toe. Jona se storie is die boodskap. Baie belangrik. Jona profeteer nie verskriklik baie nie. Daar's 8 woorde van profesie in die hele boek Jona. Dit gaan oor sy storie, en dis eintlik 'n bietjie vreemd, want Jona spot oor homself. Ek bedoel, hy vertel 'n storie waar hy die anti-hero is. Hy praat maar eintlik oor hoe moeilik hy was met God. En wat ons agterkom, is Jona gebruik homself in hierdie storie as 'n metafoor, en hy probeer sê, maar dit is hoe die volk Israel is, en dit is eintlik maar hoe die mensdom ook is. En dit is hoe ons Jona se storie moet lees. Ons sien in 2 Konings 14 vers 25, as daar gepraat word van die profeet Jona en hoe hy profeteer oor Jerobeam die tweede se noordelike koninkryk, hoe eintlik hy 'n baie nasionalistiese Jood is. Maar ons sien in hierdie verhaal dat God sy hart verander, en dat God probeer om Israel se hart te verander oor hoe hulle na hulle self kyk. So, ons sluit dan die reeks vandag af, en ek wil net gou-gou opsom hoe lyk die struktuur van Jona.
Die eerste hoofstuk rebelleer Jona. Hy wil nie doen wat God wil hê hy moet doen nie. Hy beweeg in die teenoorgestelde rigting, na Tarsus toe. Hy gaan nie na Ninive toe nie. En in hoofstuk 2 sien ons hy beland in die maag van die vis. En dit is waar hy tot inkeer kom. En hy bely dat redding behoort aan die Here. Hy bely dat hy sondig is en dat hy die Here nodig het. En dan in hoofstuk 3 sien ons, hy gaan profeteer in Ninive, 120,000 mense. Nou as jy die kommentare lees, dan sê hulle vir jou, dit was net die mans. So omtrent 500,000 mense in Ninive kom tot bekering en die diere. Hy's geweldig suksesvol. As dit met my gebeur, stap ek hier af en ek gee julle almal 'n high five. As ek 8 woorde sê en 500,000 mense kom tot bekering, sal my boeke beter verkoop. Okay. Maar hy is geweldig suksesvol. Maar wat is die resultaat van sy sukses? Hy murmureer. Wat 'n mooi Afrikaanse woord. En ek sal nou meer daaroor sê. Kom ons lees Jona 4 saam en dan gesels ons 'n bietjie daaroor. Hieroor was Jona baie ontevrede en hy het baie kwaad geword. Hy het tot die Here gebid en gesê, ag Here, ek het dit geweet toe ek nog in my land was, daarom het ek reg in die begin na Tarsus toe gevlug. Ek het geweet, U is 'n genadige en 'n barmhartige God, lankmoedig en vol liefde. U sien maklik af van die straf wat U aangekondig het. Laat ek nou maar sterf, Here, want dit is vir my beter om te sterf as om te lewe. Toe vra die Here vir hom, het jy rede om kwaad te word? Jona is toe uit die stad uit. Hy het oos van die stad gaan sit en vir hom 'n skerm gebou. Hy het daaronder in die skaduwee gaan sit om te sien wat in die stad gebeur. Toe laat die Here God 'n komkommerplant opkom en dit het bo oor Jona gerank om skaduwee te gee vir sy kop en om hom van sy misnoë te bevry. Jona was baie bly oor die komkommerplant. Die volgende môre met dagbreek laat God toe 'n wurm kom en dit het die komkommerplant gevreet sodat dit verdroog het. Toe die son opkom, het God 'n skroeiende sterk wind uit die ooste laat waai. Die son het vir Jona op sy kop gesteek en hy het baie swak geword en gewens om maar liewer te sterf. Hy het gesê, dit is vir my beter om te sterf as om te lewe. Toe vra God vir Jona, het jy rede om kwaad te word oor die komkommerplant? En Jona antwoord, ek het rede genoeg, ek is besig om te sterf. Die Here het vir Jona gesê, jy is besorg oor die komkommerplant waarvoor jy nie gewerk het nie, en wat jy nie versorg het nie. Dit het oornag opgekom en oornag is dit dood. Maar ek mag nie besorgd wees oor die groot stad Ninive nie. 'n Stad waarin daar meer as 120,000 mense is, wat nie weet wat reg of verkeerd is nie, en ook nog baie diere, en dit stop net daar. Ons weet nie wat verder gebeur nie. Dit stop net daar. Wat beteken dit om te murmureer? Hier's 'n oulike definisie wat ek gekry het. Murmureer is wat jy doen as jy ondankbaar is en selfsugtig net na jou eie gemak omsien. Jy wil hê jou lewe moet perfek uitwerk. Jy wil hê die lewe moet net wees soos wat jy dit wil hê. En as dit nie gebeur nie, dan raak jy vol verwyd. Jy raak kwaad. Jy's ondankbaar. Want jy dink jy verdien dat dit beter met jou moet gaan. Dis interessant as jy kyk na navorsing, en ek lees baie navorsing oor hoekom mense misluk. Wat ek glo as jy daai goed kan vermy, dan het jy 'n goeie kans op sukses in die lewe. Een van die grootste redes in al die studies hoekom mense misluk is baie eenvoudig. Jy verwyd ander mense se sukses. Dis hoekom jy misluk.
Jy fokus die hele tyd op hoe goed dit met ander gaan, en jy kan nie sien hoe goed dit met jou gaan nie. En jy raak uit al hoe meer ondankbaar en selfsugtig, want jy kyk na ander en jy dink, maar sy verdien nie so goeie man nie. Kyk hoe oulik is daai vrou se kinders, en sy is 'n terrible ma. Ek wens my kinders kan sien wat so 'n goeie ma is ek. Kyk na daai ou, kyk hoe suksesvol is sy besigheid. Hy speel meeste van die tyd golf. Hoe werk dit? Die heeltyd verwyte teenoor ons ouers, teenoor mekaar, teenoor kinders. Een van die grootste redes hoekom mense misluk. John Maxwell skryf 'n boekie, Failing Forward. En dan sê hy het 'n hele hoofstuk daaroor waar hy praat oor resenting other people's success. Dis wat hier met Jona gebeur. Hy sukkel. Nou as jy kyk na hoofstuk 4, sê die groot teoloë in die Ou Testament, jy moet twee goed raak sien in hoofstuk 4. Die eerste ding wat ons moet raak sien, is sy belydenis in vers 2. Nou daardie belydenis van Jona kry ons oorspronklik in Eksodus 34 vers 6, waar Moses God ontmoet. Dit was sy belydenis. Ons sien dat hierdie belydenis herhaal word in Joël 2, in Nehemia 9, Psalm 103, 145, en selfs Petrus herhaal dit in 2 Petrus 3. Herhaal hy hierdie belydenis van Jona. Wat interessant is, ons sien selfs in Jeremia 18 word dit ook herhaal, en selfs die profeet Jeremia herhaal wat Jona hierso gesê het, toe hy gesê het, u sien maklik af van die straf wat u aangekondig het. Die profete het dit geweet. Hulle het geweet wie God was. Kom ons kyk gou-gou na die belydenis van Moses in Eksodus 34 vers 6. Ek lees vir ons uit die Amplified uit. Then the Lord passed by in front of him and proclaimed, the Lord God, compassionate and gracious, slow to anger, and abounding in loving kindness and truth, faithfulness. Hierdie jaar Desember 2024, wat nou net verby was, het ek 'n besluit in my lewe geneem om my hele lewe oor te gee aan die Here. 30 jaar terug in 1994. Het ek daai besluit geneem. En ek sal nooit vergeet nie, ek het na 'n kerk toe gegaan, kort na daardie besluit in my lewe, en ons het altyd 'n lied gesing. The Lord is gracious and compassionate, slow to anger and rich in love. Dit is interessant, Paulus sê in Kolossense 1, Jesus is die sigbare beeld van die onsigbare God. Maar as jy die Ou Testament lees, sien jy, hulle het 'n baie goeie idee gehad van wie God is. Hier is die beskrywing. Gracious, compassionate, stadig om kwaad te word, en vol liefde. 'n Duidelike prentjie. Jona weet dit. Hy weet, as ek na Ninive toe gaan God hierdie mense vergewe. Dit is wie hy is. Die groot fout wat Jona maak, is hy probeer hierdie God net vir homself hou. Dis die groot probleem in die Ou Testament met die Jode. En dis hoekom die Fariseërs en die Sanhedrin Jesus verwerp het. Die tweede ding wat ons moet sien in hierdie hoofstuk, is die verhouding tussen Jona en God. Jona wat selfsugtig is, maar God wat geduldig is. Hoekom is Jona selfsugtig? Hy is selfsugtig want hy sit in 'n gemaksone. Hy is hierdie nasionalistiese profeet vir die Jode. En hy wil net profeteer hoe die Joodse koninkryk gaan vergroot en beter gaan word. En hoe die Joodse God al hierdie ongelowige volke gaan verwoes. Nou sê God, nee, ek stuur jou soontoe.
Ons aanbid gemak vandag. Ek glo dit met alles in my. Ek sien dit al hoe meer en meer. Sodra mense ongemaklik raak, dan word hulle kwaad. Maar as jy kyk na die navorsing in groei, geestelike groei, persoonlike groei, maak nie saak nie, as jy nie ongemaklikheid wil omhels nie, kan jy nie groei nie. Hoekom is ons kinders so angstig vandag? Een van die groot redes, sê Jonathan Haidt in sy boek The Anxious Generation, is we overprotected our children. Jou kinders het nie deursettingsvermoë nie, want jy het die lewe vir hulle te gemaklik gemaak. Vir hoeveel leiers sit ek, as sê hulle, ek wil net nie hê my kinders moet lei soos wat ek gelei het nie. Maar kyk wat jou leiding jou gebring. Dis nie anders vir jou kinders nie. Ek dink die grootste geestelike duisternis van ons tyd is gemak. Die duiwel is baie subtiel. Hy is nie in al hierdie lelike goed hier buite wat so ooglopend is en wat ons almal voor probeer pasop nie. Hy is subtiel. Hy kom stadig in jou lewe in. Hy vat jou sukses en hy maak jou gemaklik. Hy maak jou lou. Sodat jou lewe niks bereik nie. Jona word uit sy gemaksone uitgeruk. En as hy probeer weghardloop van dit af, dan ruk God hom terug. Wil jy nie bid dat God jou uit jou gemaksone sal uitruk nie? Of is jy te bang? Ek weet ek is. Is jy bereid om daai gebed te bid? God, ruk my soos Jona uit hierdie gemaksone uit, dat ek kan groei en dat my lewe iets kan beteken vir ander mense. Of kom jy kerk toe, ontvang 'n goeie boodskap, sing lekker saam, gaan huis toe, vertel ander daarvan, en dan lyk jou lewe net soos ander mense se lewens 6 dae 'n week. Dis die uitdaging. Maar God se les oor sy hart en sy plan vir Jona is so belangrik. Jona, dis gemaklik om net vir die Jode 'n profeet te wees. Is gemaklik om hierdie Jode wat konstant wegdraai van my af. Ek het hulle gekies. Die Jode het niks spesiaal gedoen nie. Dis God se genade wat hulle gekies het. En die Ou Testament is duidelik. God kies hulle sodat hy deur hulle die wêreld kan bereik. Maar die Jode hou God vir hulle self. En soos Jona raak hulle kwaad as ons hierdie God na die res van die wêreld toe probeer vat. Dis ook die boodskap in die Nuwe Testament. Daar's konstant uitdagings om God se genade te deel. Dit begin baie sterk in Lukas 15, as ons lees dat die tollenaars en die sondaars het 'n gewoonte gehad om na Jesus te kom luister. En in Lukas 15 is die gelykenis van die verlore seun. Maar in die gelykenis van die verlore seun is die oudste seun wat vol verwyd is. Vol verwyd. Hoe durf sy pa die verlore seun weer terugneem? Petrus in Handelinge 10 gaan 12 uur op om te gaan bid op die dak. Hy raak honger en dan kom hierdie laken af. Julle moet dit gaan lees. En dan's al hierdie onrein diere hier en dan sê God slag en eet. Hy sê ek kan nie, ek is 'n Jood. Ek mag nie hierdie goed eet nie. En net na dit roep God hom na Kornelius toe wat nie 'n Jood is nie. En Paulus sê daar in vers 28 van Handelinge 10, Petrus sê, ek mag geen mens as onheilig of onrein beskou nie. In vers 36 sê hy, enige volk kan die Here aanneem. Ons sien in Handelinge 17, Paulus in Athene in die Areopagus, hy sê, die Here was julle genadig. Hy het julle oorgesien dat julle so onkundig was, dat julle nie geweet het van hom nie. En hoe Paulus al hierdie sendingreise onderneem na mense toe wat nie lyk soos hy nie, wat nie dink soos hy nie, wat nie voel soos hy nie. Buite sy gemaksone. Kyk, niks maak ons so kwaad
soos as iemand ons uit daai gemaksone uittrek nie, of 'n commitment vra uit daai gemaksone uit nie. Ons raak kwaad. Ons raak kwaad vir mekaar. Ek wil afsluit met 'n storie van 'n man met die naam van Benjoni. Benjoni beteken klein voeltjie, little bird. Nou, Benjoni was 'n man wat geleef het in die middel 90s in die land van Rwanda. En as jy reg kon onthou, het daardie volksmoord plaasgevind in 1994. En binne 100 dae het die Hutu militia oor 800,000 Tutsis vermoor. Binne 100 dae. 800,000 mense. 70% van hulle is doodgeslaan met knopkieries en machetes. Kan jy dit glo? Is dit nie verskriklik nie? Wat is die geweld daar? Die geweld is 2 stamme teen mekaar, né? Die Jode was 'n stam teen 'n ander. Sien julle hierdie geweld, hierdie volksmoord, 2 stamme binne Afrika teen mekaar. Ek het al na 18 Afrika lande toe gereis. Een van die grootste probleme op hierdie kontinent is hoe baie die Afrika stamme mekaar haat. Dis 'n geweldige probleem in elke land waar ek kom. Nou wat gebeur het in 1994 met Benjoni, is hy tot bekering geklom. Klomp katolieke sendelinge het hom na die Here toe gelei. En hy kon verskriklik mooi sing, en dis hoekom hy die bynaam gekry het, Little Bird. Maar hy was ook baie intelligent, en hy het 'n meestersgraad in opvoeding gekry, en dit was nie lank nie, of hy die skoolhoof geword van 'n lokale skool in 'n dorpie. Nou, die Hutu militia het opvoeding beskou as 'n dreigement. So hulle het een middag na Benjoni se skool toe gegaan, hom en die 11 onderwysers in sy skool gevat om hulle te gaan vermoor. Want hulle was bedreig deur hom. En toe hulle so oplyn om hulle dood te skiet, toe vra Benjoni, hoor hierso, kan ek net asseblief bid voordat julle ons skiet? En hy bid eers vir sy onderwysers en hy bid vir hulle gesinne, dat hulle hierdie dood sal kan verwerk, maar toe begin hy bid vir die soldate. Dat God hulle sal vergewe, dat God hulle sal help hoe oor hierdie skuld te kom, oor hierdie geweld te kom, en hy spandeer omtrent 5 tot 7 minute en bid vir hierdie soldate, wat hulle nou gaan vermoor. En toe hy klaar gebid het, toe begin die soldate twyfel, moet ons julle regtig doodmaak? En hulle sê toe, wel, ons het hierdie orders, as ons julle nie doodmaak nie, gaan hulle ons doodmaak. En Benjoni sê, okay, voor julle ons doodmaak, kan ek asseblief 'n lied sing? En hy sing hierdie Christelike lied, voordat hulle doodgeskiet word. Out of my bondage, sorrow and night, Jesus I come, Jesus I come. Into thy freedom, gladness and light, Jesus I come to thee. Out of the fear and dread of the tomb, Jesus I come, Jesus I come. Into the joy and light of thy home, Jesus I come to thee. Out of the depths of ruin untold, into the peace of thy sheltering fold, ever thy glorious face to behold, Jesus, I come to thee. Toe hulle klaar gesing het, word hulle almal doodgeskiet. En jy mag wonder, maar as hulle almal doodgeskiet is, hoe weet ons van hierdie storie? Toe hulle almal doodgeskiet is, toe is die soldate terug na hulle kamp toe, en hulle het gaan drink, om oor hierdie trauma te kom. Maar een soldaat het gegaan na 'n sendeling van die Quakerbeweging. En hy het hulle hierdie vraag gaan vra, what kind of God do you serve who could give that kind of life to those who follow him? En daardie Quaker deel die evangelie met daardie soldaat en hy kom tot bekering. En hy begin Bybelstudie hou en 'n klomp van die soldate kom tot bekering. Maar binne 2 maande word hy, die soldaat, ook vermoor vir sy geloof. Maar toe is dit te laat.
toe versprei die evangelie soos 'n veldbrand. Dis die storie van Ben-Joni. In daardie geweld waar mense hom vermoor, sien hy die geleentheid om die evangelie te deel met mense. Kyk na hierdie wonderlike teksgedeelte in Spreuke. Haat bewerk twis. Liefde bedek alles wat aanstoot gee. Mag ek en jy deel wees van Jesus se beweging om sy liefde na die wêreld toe te neem. Want sy liefde oorkom alles. Daardie mense wat jy dink verdien nie sy liefde nie, sy liefde kan alles wat hulle verkeerd gedoen het, oorkom. Liefde se genade, Jesus se genade stop nie by my en jou nie. Dis onverantwoordelikheid om dit verder te laat gaan. Inteendeel, ek dink as ons net vashou aan die liefde en die genade wat Jesus vir ons gee, dan is dit al wat ons kry. Maar as ons gaan en ons deel dit met ander, dan gee Jesus vir ons meer liefde, meer genade, sodat ons dit meer kan deel met ander. Baie mense vra my, hoe kry ek meer van God se liefde en genade in my lewe? As net een manier, deel dit met ander. Al voel jy hulle verdien dit nie, al vat dit jou uit jou gemaksone uit, dit is die uitnodiging van Jona. En mag ons 'n gemeente wees wat leer by Jona, wat nie dieselfde foute maak as Jona nie, maar wat God se liefde en genade net verder en verder die wêreld inneem. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons u hart kan leer ken deur Jona. Dankie dat ons sien hoe u voel oor ons, hoe u omgee oor 'n wêreld, mense wat u geskape het. Here, ek wil bid dat u ons braaf sal maak om uit te gaan, dat u ons vertroue sal gee om uit te reik na ander toe, met u liefde en met u genade. Ek vra Here dat u hierdie pad saam met ons as 'n gemeente sal stap in hierdie gemeenskap, dat ons u liefde en genade sal vat na ons gemeenskap toe, sodat mense u kan leer ken. Help ons, Here, om uit ons gemaksones uit te beweeg. Sal bid vandag, Here, ruk ons as 'n gemeente uit ons gemaksone uit. Help ons om meer en meer uit te reik met u hart van liefde en genade na die wêreld om ons. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Ons gaan nou heerlik saamkuier en koffie drink. As dit jou eerste keer vanoggend hier is, asseblief kom maak 'n draai hier voor by my. Ontvang die seën van die Here. Die liefde van God die Vader, die genade van Jesus Christus en die teenwoordigheid van die Heilige Gees saam met elkeen van julle. Amen.